Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou dis so lekker, is in ons verjaarsdagmaand. Lewensentrum is 26 jaar oud. Ek kuier in Suid-Afrika. Dis so lekker. Ons het gister amazing dienste, belewenis gehad en ja, ons celebrate net die verjaarsdag. Ons challenge mense met die woorde van is jy bereid om bietjie verder te gaan? En dis nie werke nie, ons sien dit, dis liefde, is geloof, dis gehoorsaamheid, dis iets van dankie Here. Hoe sê jy dankie vir alles wat die Here vir jou doen? So ja, ons is opgewonde, ons is besig daarmee, maar ek het ook gister al iets begin van daai gaan bietjie verder, is meer iets van is jy bereid om hoër op die berg te gaan? En ek het 'n hele titel rondom, is of bo op die berg of bo in die bovertrek. Ja, jy kan sien ek speel weer bo in die berg, bo in die bovertrek. So, is jy bereid om hoër te gaan, boontoe te gaan, na die teenwoordigheid van God toe? En ek gaan met jou praat oor Exodus en ek gaan met jou praat oor Handelinge, want al twee is na die intimiteit toe van God, wat God ons toe roep en hy vra, wil jy boontoe kom, wil jy nader kom? Kom ons begin, Exodus 19, vanaf vers 1 af sê hy, die Israeliete het in die woestyn van Sinai aangekom, presies 2 maande nadat hulle uit Egipte weg is. Nadat hulle by Rephidim opgepak het, het hulle in die woestyn van Sinai aangekom. Israel het daar in die woestyn kamp opgeslaan, reg teenoor die berg. Nou is die berg van die Here. En dis waar God hulle gaan roep, kom na my toe. Maar die tydslyn is baie oulik, iets van hy sê 2 maande nadat hulle weg is uit Egipte uit. Nou die maande in die Ou Testament is maande. Met ander woorde, volgens die skedule van die maan. So van volmaan tot volmaan, dan noem hulle 2 maande. En dis eintlik iets soos net 50 dae. En dalk as jy 50 is, Penti, né? Penti is Pentecost, waar ons Pinksterfeeste vandaan kom. Daar's iets daarin, want later gaan jy sien in Handelinge 2, dan gee hy ook presiese tyd. So hoor gou mooi wat hier gebeur. Hier's 2 uitnodigings. Kom op na die berg toe of kom na die bovertrek toe. Ons word genooi om na God toe te gaan. Hoor mooi, ons word genooi om 'n intieme verhouding met God te hê. Ons word nie genooi na godsdienst toe nie. Jy word nie genooi kerk toe nie. Jy word nie genooi na Christendom, Boeddhisme, Hindoeïsme, een of ander geloof toe nie. God nooi jou na hom toe. En daar's iets ouliks hier in hierdie presies 50 dae uit Egipte uit, presies 50 dae na Jesus se kruisdood, is daar hierdie uitnodiging na jou toe, na my toe. Kom op in die berg, kom in die bovertrek, want ek wil 'n verhouding met jou hê. Ek wil iets unieks begin, ons gaan sien wat dit is. Maar hier is jou uitnodiging. Wil jy 'n bietjie verder gaan? Wil jy hoër gaan? Wil jy opgaan in die berg? Wil jy God begin leer ken en beleef? Wil jy meer intiem beleef? Wil jy meer gehoorsaam wees? Wil jy iets gee, dankbaarheid gee? Dis die uitnodiging wat ons hoor by ons 26ste verjaarsdag. Wil jy verder gaan? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die detail in die Bybelstories. En dis nie sommer net stories nie, dis lewenslesse waarby ons kan inpak. En Here, ons sien hier die volk Israel reg voor die berg. Op 'n sekere tyd word hulle genooi om op te kom teen die berg. Ons word genooi. Kom in stilte, kom in intimiteit, kom op in die berg, kom na die bovertrek toe. God wil 'n ontmoeting met jou en my hê. Dankie daarvoor, Here. Ons gaan hierdie uitnodiging vat en ons gaan hiervan leer. En ons wil nader. Ons wil daai volgende tree gee. Ons wil meer intiem met U leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.